Goed, vandag kyk ons na die kwadratiese formule. Ons lei eers gou die formule af voordat ons hom dan gaan toepas. So, ons begin met die standaardvorm vergelyking van 'n kwadratiese vergelyking ax² + bx + c is 0 en ons gaan met behulp van vierkantsvoltooiing vir x oplos. So eers moet ek ontslaa raak van die a by die x², so ons deel met die a, dan kry ek x² + b op ax is gelyk aan min c op a. Dan vat ek hier die koëffisiënt van x wat b op a is, ek deel hom met 2, so kry b op 2a en ek kwadreer dit, so b kwadraat op 4a kwadraat en ons sit hom aan albei kante. Dan gaan ek hierdie kant faktoriseer, so ek kry x plus b op 2a gekwadreer, die kant kry ek 4a kwadraat as kgv, so dit gaan wees mal met 4a hierso, so bo gaan ons kry min 4ac, so het d kwadraat min 4ac op 4a kwadraat. Dan trek ons 'n vierkantswortel aan al twee kante, hierdie kant kry ek dan net x plus b op 2a en hierdie kant plus of minus die wortel van b kwadraat min 4ac op 2a. En laastens vat ek dan my b op 2a oor daai kant toe, so dit word 'n min b op 2a, maar my noemers is dieselfde, so ek kan dit as 1 breek skryf min b plus min die wortel van b kwadraat min 4ac alles op 2a. En dit noem ek die vierkantsformule of die formule wat ek dan nou gaan gebruik om somme op te los waar my som nie kan faktoriseer nie. So die formule word gebruik as ons nie kan faktoriseer nie en dan los ons dit op met behulp van die formule. Hoe weet jy as jou som nie kan faktoriseer nie? Ons bereken hierdie b kwadraat min 4ac wat hier onder die wortel staan. En as daai b kwadraat min 4ac 'n volkome vierkant is, dan kan jy som faktoriseer, met ander woorde as hy 'n wortel het en presies uitwerk. As hy nie 'n vierkantswortel het nie, met ander woorde hy is nie 'n volkome vierkant nie, dan kan hy nie faktoriseer nie en dan gaan jy die formule gebruik. So kom ons los op vir x in elk van die volgende gevalle. Soos altyd gaan ons sorg dat ons formule aan die een kant, dat alles aan die een kant is en die ander kant 0, want is nog steeds 'n kwadratiese vergelyking. Hierdie waarde noem ek a, daai is b en daai is c. So my a is hierso 2, my b is gelyk aan 5 en my c is 4. En al wat ek doen is, ek skryf die formule neer en oral in die A, B en C se plek in die formule vervang ek dan nou net daar waardes in. So in B se plek gaan ek 5 vervang, so skry minus 5 plus minus die wortel van, weer in B se plek, 5 kwadraat, min 4 maal A is 2, maal C is minus 4 en ons deel dit met 2 maal A wat 2 maal 2 is. Hierdie tikkie net so op jou sakrekenaar in en jy gee vir my 'n antwoord in desimale 0,64 of minus 3,14. By nummer 2, vat ek my 3x en my 7 oor, so kry x² min 3x min 7 is 0. Dit wil sê my a waarde is 1, want hier staan 'n 1, my b is min 3 en my c is minus 7. En ons vervang dit binne in die wortelformule in. So in die B se plek gaan ek 'n min 3 skryf, so hier gaan staan minus minus 3, wat 'n plus 3 is. Dan kry ek 'n min 3 kwadraat, min 4 maal met a is 1 en my c is minus 7 en ons deel dit met 2 maal die a waarde wat 1 is. Dan gaan ek hierdie weer intik op my sakrekenaar en my antwoord is 4,54 of minus 1,54. Onthou, ons tik dit so in 3 plus die wortel van 9 min 4 maal 1 maal min 7 op 2 en dan weer 3 minus die wortel van dit wat daar staan op 2. By nummer 3 gaan ek my 2x² en my min 5 oorvat, so ons kry plus 2x² plus 3x plus 5 is 0. My a waarde is 2, my b waarde is 3 en my c waarde is 5. Stel dit weer in die formule in, so in B se plek kry ek 3, so dit gaan min 3 wees, plus min die wortel van 3 kwadraat min 4 maal 2 maal 5 op 2 maal 2. En ek tik dit op my sakrekenaar in en ek kry my antwoorde wat gelyk is aan 'n nie reële oplossing, want as ek hierdie intik 9 min 40, dan is my antwoord min 31 en dit gee natuurlik vir my dan nou 'n error op die sakrekenaar wat beteken dat dit 'n nie reële oplossing is want daar's nou 'n wortel met 'n negatiewe getal.
By nummer 4 gaan ons eerst uitmol, so ek kry x kwadraat plus 14x plus 5x, en dan krijg ik hier die kante 4x en een min 2x kwadraat plus 0,8. Hier die 2x kwadraat gaan ons daarby tel, want ons 3x kwadraat, die 4x trek ons af daar, dan krijg ons 15x en die 0,8 wordt een minus 0,8. En dan is my a gelijk aan 3, my b is 15 en my c is minus 0,8, so ek stel dit in my wortelvergelijking in. In die plek van die b vervang ik een 15 in. Hier gaan ons hier 15 kwadraat min 4 mol met 3 mol met c wat minus 0,8 is. En onder die lijn 2 mol 3. Dit tik ek net so op my sakrekenaar in en ek kry een antwoord van 0,05 of minus 5,05. Laaste voorbeeld, hier is ek een breekvergelijking. Ek mol dwarsteer met my KGV wat 3x min 3 en x plus 3 is. So daar die eerste eniekie van ons, gaan ons mol met 'n 3 en 'n x plus 3. As jy 3 met 3x mol, kry jy 9x mol x plus 3. Dan gaan ons hier mol met 'n 3 en ons mol met 'n x min 3. 3 mol 5 is 15 mol x min 3. En hier moet ek mol met x min 3 en x plus 3. Goed, so 9x mol x is 9x kwadraat en 9x mol 3 is 27x. Dan kry ons 15 mol x is 15x en 15 mol min 3 is min 45. Hier krijg ik x kwadraat min 9, ek mol my 4 in, dan krijg ik 4x kwadraat minus 36. En dan gaan ek, en ek trek hier die 4x kwadraat daar af, so 9x kwadraat min 4x kwadraat is 5x kwadraat. Die 27x en die 25x staan ons by mekaar, dis gelijk aan 42x, en hier die minus 36 word een plus 36, soos krijg minus 9 is 0. Nou hierdie kan ook nie faktoriseer nie, so my a waarde is 5, my b waarde is 42 en my c waarde is my 9. Vervang in b se plekkie 42, so skryf minus 42 plus min die wortel van 42 kwadraat min 4 mol met 5 mol met minus 9 op 2 mol 5. Dit tik ek in en ek kry my antwoord 0,21 of minus 8,61. Julle kan dan oefening 7 vir my doen op bladsy 33, daar is somme waar ons dan die formule gebruik om ons somme op te los.